Oké, okay, so vandag gaan ons distillasie, een scheidingsmethode toets, die experiment te doen. Distillasie is een methode vir die skei van mengsels, gebaseerd op die verskille in halfvlugtigheid in een kokende vloeistofmengsel. Distillasie is een eenheidswerking of fysische scheidingsproces en nie een chemische reaksie nie. Nou daar is al die benodigdhede wat jy sal nodig hê vir hierdie experiment. Maak seker jy het alles reg. Eerste ding gaan ons doen, ons maak ons bakkie so bietjie vol water en dan gaan ons die sout bygooi. Ons gaan dit goed meng sodat die sout heeltemal oplos in die water om een soutwater oplossing te vorm. Okay, so daar is ons soutwater oplossing. Ek kan mooi sien, al die korreltjies sout is opgelos, daar is glad nie meer korreltjies sout nie. En dan gaan ek die glas in die middel van die bakkie sit, met die kleefplastiek bo oor die bakkie. Kijk, hier die glas met 'n kleiner glasie omgeruil, net omdat daar aan die een bietjie te groot was. En dan die klippies pak ek op, dat dit bo kant die glas binnen in die bak is, sodat die waterdruppeltjies van die kleefplastiek sal afbeweeg middel toe en in die glas indrip. Hierso het ek dit nou buite gesit en dit is so 'n uur na die tyd nadat ek dit buite gesit het. Dit was nie 'n sonnige dag nie. So daar het nog geen druppels gevorm nie. Ek het besluit om dit tot die volgende dag te los. Ok, en hierso is dit al die volgende dag. Dit was 'n baie sonnige dagie gewees, so daar het heel wat waterdruppels gevorm. Ok, die nou vir 'n dag in die son gelê. Gister was nou nie so sonnige dag gewees nie, maar vandag was relatief sonnig. Daar het nie baie druppels versamel nie, maar daar is vir ons genoeg om tot 'n gevolgtrekking te kan kom. So, ja, soos julle kan sien, die water het verdamp. Die deeltjies het aan die kleefplastiek begin vasplak en dit het weer gekondenseer. Nou hierdie gekondenseerde druppeltjies het toe nou in daai glas in die middel gedrup en dit behoort dan nou weer die skoon water sonder sout te wees. Daar is nie baie druppeltjies nie. Ek dink regtig as ons dit langer in die son gelos het, dan sou daar meer gewees het. Ek denk ook die winter, want het is nou winter, het 'n groot impak op hierdie experiment. 'N lekker warm sonnige dag sou groot verskil gemaak het en sou baie verdamping laat plaasvind het. Soos julle kan sien, daar is bietjie water, rarig baie min, glad nie baie nie. Ek gaan dit nou toets deur te proe. Ek gaan nou net my vinger bietjie nat maak in my water. Soos ek sê, daar's rarig nie baie nie en ek gaan dit proe en ek sal vir julle sê hoe dit dan nou proe. Dit behoort glad nie sout terug te proe nie. Gaan julle nou sê. Ok. Dit is toch een klein bietjie souterig, maar nie soos wat dit was nie. En soos julle kan sien, die wit wat in die water is, is nog die soutoplossing. As ons hierdie mengsel gekook het, dan denk ek ook ons sou vinniger, meer effektiewer resultaat gekry het. Ja, dit is distillasie. Een van die scheidingsmethodes.